R28. Wat kan jy deesdae met R28 doen? Meer as wat jy dink. Jy kan melk koop of eiers of mieliepap, 'n sjokolade as dit op special is. Of jy kan omgee daarmee. You can change the world for one more. Jy dink dalk R28 is klein geld, maar klein geld het krag. Ken jy vir Badisa? Nee, dis nie 'n koek nie. Ook nie 'n mens nie. Mense. Baie mense. Barmhartig, dinamies, behoeftig, diensbaar, saam, verstommend. Gaan Google loer hulle 'n bietjie. Badisa. Onthou jy daai prinses? Daai een wat toe hulle vir haar kom sê die arme mense het nie brood om te eet nie. Toe sê sy, ons gee vir hulle koek. Badisa is nie so nie. Hulle voete is plat op die aarde. Hulle gee super om. Veral vir die wat nie koek ken nie. Net krummels. Badisa het 'n resep wat werk. 150 sorgaksies wat jaarliks 700 000 mense help leef. Kinders, veral vroeë kinderontwikkeling, gesinne, bejaardes, gestremdes, middelafhanklikes. Badisa werk wyd, Noord-, Wes- en Suid-Kaap. Verstaan jy hoe fyn ons die koek moet sny? En hoe bekwaam die hele belangrike besigheid bestuur moet word? Ek noem die hoofbestuur die bakpoeier. Haal hulle uit die resep uit en die hele ding val plat. Jy weet mos, selfs die beste resep flop as daar net een bestanddeel ontbreek. Dis waar jy inkom. Jou R28 kan 150 programme help om 700 000 mense hoop te gee. Onthou net, as jy reeds bydra tot 'n ander Badisa program, moenie nou jou geld daar wegvat nie. Mens lol nie met 'n resep wat reeds werk nie. Hierdie is ekstra omgee. Klein geldkrag. One more. Badisa gaan nie oor trimmings nie. Hulle poeier nie 'n bietjie suiker oor mense se ellendes nie. Hulle red lewens, een op 'n slag. One more en one more en dan weer one more. Dis 'n wenresep. Wees jy nou die cherry op die koek? En gee vandag nog jou R28. Asseblief. You can change.